Goeiedag aan almal en welkom by nog 'n week van Sofvee Bid Bulletin. Ek is Luzaan en dit is vir my 'n voorreg om julle deur hierdie week se veilings te vat. Daar's 'n hele klomp veilings wat op ons wag vir hierdie week as ook vir die maand van September. So laat ons begin. So eers het ons die Donkerhoek Tuli produksieveiling. Hierdie veiling gaan gehou word deur Vleisentraal Bloemfontein op die 11de September om 11:00 in Britstown, Noord-Kaap. Op aanbod is Tulies. Julle kan hierso klik registreer vir die veiling en julle besonderhede net daar insit as julle wil registreer vir daardie spesifieke veiling, of julle kan gaan na View Auction om al die lotnommers as ook fotos van elke lot te kan sien. Dan het ons die 4x4 Dormer produksieveiling wat deur OVK Lewende Hawe gehou gaan word op die 13de September om 11:00 in Kroonstad. Hier op aanbod het ons 30 ramme, 35 SP ooie en 100 kommersiële ooie. Op die 13de September om 11:00 is dit ook die Ile-de-France se nasionale veiling. Hierdie veiling gaan deur BKB Frankfurt gehou word in Parys. Op aanbod het ons 20 stoet ramme en 50 stoet ooie. Dan het ons die LVA Weekly Scale veiling. Hierdie veiling is 'n veiling wat in Botswana gehou gaan word op die 9de September om 10:16. In Botswana op aanbod het ons slagdiere en stoordiere. Dan het ons ook 'n Namibiese veiling op die 9de, die GA Bonsmara veiling wat deur Agra Namibië gehou gaan word om 6:00 in Windhoek. Op aanbod het ons 30 bulle en 40 vroulike diere. Dan op die 10de September om 11:00 het ons die Malemba Boerdery se 31ste produksieveiling. Hierdie veiling gaan deur Karoo Oes Vryburg gehou word. Op aanbod het ons 30 Simmentaler bulle, 30 Charolais bulle, 100 Simbra tipe vroulike diere. Dan het ons die Noord-Kaap Veldram projek veiling. Hierdie veiling gaan deur Vleisentraal PE gehou word op die 10de September om 11:00 in die Noord-Kaap. Op aanbod het ons 65 dormer ramme, 35 wit dormer ramme, 8 Savanna ramme, 50 boerbok ramme en 20 van rooi ramme. Dan het ons die Thabazimbi Wildlife Service wildsveiling. Hierdie veiling gaan op die 10de September om 11:00 gehou word wat deur Vleisentraal Bosveld gehou word in Thabazimbi. Hier op aanbod is 'n hele klompie wild, jy kan gerus daardeur kyk. Dan het ons die VJ Angus se 29ste produksieveiling. Hierdie veiling gaan deur Shed gehou word op die 10de September om 11:30 in die Oos-Kaap. Op aanbod het ons 40 rooi Angus bulle en 10 swart Angus bulle. Dan het ons die Bonhaven Hereford Bull Sale wat deur Hobson & Co gehou gaan word op die 10de September om 12:00. Ook in die Oos-Kaap en daar op aanbod gaan wees 20 Hereford bulle. Dan op die 11de September om 11:00 het ons die AG Jean veiling wat deur Vleisentraal Ermelo gehou gaan word in die Vrystaat in Vrede. Hier op aanbod het ons 70 bulle en 120 vroulike diere. Op die 12de September om 10:00 het ons nog 'n Namibiese veiling, die Keetmanshoop Meatmaster en Stoet veiling. Hier op aanbod is 'n hele klomp Meatmaster ramme as ook Meatmaster ooie. Julle kan net gaan kyk daardeur. Dit gaan in Namibië gehou word. Dan op die 12de September om 11:00 in Limpopo het ons die Nelsvlei Game Traders wildsveiling, 'n hele klompie wild wat weer op veiling gaan wees vir daardie dag. Dan het ons ook die Ile-de-France byeenkoms wat op die 12de September om 4:00 wat ons gaan uitsaai. Julle kan net vir ons julle belangstelling daarso toon. Dan op die 13de September om 11:00 het ons die Renostersvallei Beef on Grass Beef Master se 11de produksieveiling. Hierdie veiling gaan deur Vleisentraal Bosveld gehou word in Warmbad, Limpopo. Hier op aanbod het ons plus minus 40 bulle, plus minus 40 dragtige stoetverse en plus minus 70 kommersiële vroulike diere. Dit is dan ons veilings vir hierdie week, 'n hele klomp wat op ons wag. Hoop om julle almal daar te sien of aanlyn te sien. Onthou om vroegtydig aanlyn te registreer en maak seker om ons op al ons sosiale media platforms te gaan volg om nie 'n veiling mis te loop nie. Mooi week.